Bybel, dis 'n skat. Vol wysheid, liefde en raad wat pas. Elke storie, vers en lied wys ons hoe om reg te leef met God se lied. God se lied. Die toring van Babel. Lank, lank gelede, na die groot vloed van Noag, het al die mense op aarde saamgewoon. Hulle het dieselfde taal gepraat en mekaar goed verstaan. Hulle het besluit om iets groots en indrukwekkends te bou. 'n Toring so hoog dat dit die hemel sou aanraak. Kom ons bou 'n toring wat so hoog is dat ons almal dit sal onthou, het hulle gesê. Hulle het bakstene gemaak en die toring begin bou. Klip vir klip, baksteen vir baksteen. Die toring het al hoe hoër gegroei en die mense was baie trots op hul werk. Maar God het na hulle gekyk en gesê: As almal dieselfde taal praat en saamwerk om hul eie roem te soek, sal hulle dink hulle het my nie nodig nie. So God het iets baie interessant gedoen. Hy het die mense se tale verwar. Hy het soveel tale geskep. Skielik het die bouers mekaar nie meer verstaan nie. Iemand het gesê: "Gee vir my 'n baksteen." En die ander een het gedink hy vra vir 'n lepel. Chaos het uitgebreek. Mense het gefrustreerd geraak en opgehou bou. Die stad het Babel geword, wat verwarring beteken. Die mense het in verskillende rigtings getrek, elke groep met hul eie taal. En so het verskillende volke en tale oor die wêreld versprei. En dit is hoe die wêreld vol verskillende tale geword het. Alles het begin by 'n toring wat te hoog wou reik. Leer van die Bybel, dis 'n skat. Vol wysheid, liefde en raad wat pas. Elke storie, vers en lied wys ons hoe om reg te leef met God se lied.